Môre, môre, môre julle. Dit is Vrydag. Dit is ook ons laaste bymekaarkoms vir die kwartaal. En ja, wat 'n ongelooflike kwartaal het ons nie saam beleef nie. Ag, ek hoop dat julle al wakker is, dat julle uitsien na die laaste werksdag en dan sommer 'n bietjie kan naweek hou, veral die skoolgaandes, die wat so bietjie nou 'n kans gaan kry om te gaan rus. Ek hoop dat julle dit ook terdee sal geniet. Natuurlik is dit nie vir oulaas hierdie nie. Ons gaan mos natuurlik in die nuwe kwartaal gaan ons weer voort. Maar ek wil graag ons kwartaal afsluit met een van daai baie bekende verse in Spreuke 3 vers 6. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte paaie laat loop. Ja, julle, dis eintlik 'n ongelooflike groot woord. Ken hom in alles wat jy doen. Weet julle, baie keer as 'n mens 'n bietjie gaan reis, as jy so 'n bietjie gaan toer, is dit altyd lekker. Ons ontdek baie nuwe plekke, ons ontmoet mense, ons sien sommer weer die wêreld vanuit 'n ander perspektief en jy voel so bietjie hoe jy rus en ontspan, maar saam met daai rus is daar ook weer 'n stukkie groei. Maar weet julle, toer en reis kan baie keer traumaties ook wees. Soos partykeer as jy verdwaal of teëspoed kry, of as die reisgenote in die kar met mekaar haks raak en so aan. En in dieselfde soort lig is geloof ook 'n opwindende reis, nê? Dis 'n reis van ontdekking en vervulling en groei, en dis 'n proses waarin ons nie net onsself leer ken nie, maar juis ook al hoe meer iets van God se hart sien. En hoe beter 'n ou hom leer ken, hoe makliker en hoe lekkerder word hierdie reis. En dan begin ons al hoe sterker te staan op die rots. Maar geloofsmense verdwaal ook. Hulle ervaar ook maar soms pyn en ongemak en ongeluk. Hulle sukkel soms ook om met ander mense oor die weg te kom en dan raak mense maar geloofsflou en geloofsarm, selfs so 'n bietjie geloofsverward. Maar weet julle, dank Vader dat ons nie geloofsverdwaald hoef te wees nie, maar dat ons net een tree na die Here toe hoef te gee om uit te vind dat hy eintlik nog die hele tyd daar was. Dat hy daar was in my wegraak, my twyfel, in my stoei, in my vergeet van hom tye. Hy was nog altyd daar. Maar meer nog julle, God is ook vanmôre hier. Hier waar ek en jy vandag is. Daar waar jou hart vandag is. Hy is hier. God raak nie weg wanneer ons verdwaal nie. Ons hoef maar net ons hand uit te steek na hom toe, om te weet dat hy nog die hele tyd by ons was. Dit is 'n reis van geloof. Dis 'n glo reis hierdie. En mag ek en jy hom ken in al ons weë, dan sal hy vir ons die regte paaie laat loop. Mag julle aan die einde van hierdie kwartaal vashou daaraan dat hy nie ver is nie. Hy is naby. En dan as ons volgende kwartaal weer begin, sal julle sien, die Here was saam met ons ook in hierdie tyd. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons. Ag Hemelvader, dankie dat U saam met my reis op my grondpad. Dankie dat U vir my elke dag strale van vrede bring. Dat U my elke dag lei op die paaie wat U my wil hê. Help my om U te ken, om U nooit te vergeet nie, maar altyd my hand in U sin te gaan druk. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Nou ja julle, so is dit nou die einde van ons kwartaal. Dit was 'n baie, baie lekker reis wat ek saam met julle gehad het. En ek hoop dat jy geloofsgroei beleef het, dat jy 'n stukkie hoop elke oggend gehad het om aan vas te hou. En mag julle so 'n bietjie gaan rus, die van julle wat die voorreg het. Die ander van julle staan vas, byt vas, beleef die Here se genade elke oggend en elke aand. Die Here gaan nêrens nie, hy is altyd by ons. Mag julle 'n wonderlike geseënde tyd hê. Ons praat weer met mekaar in die nuwe kwartaal. Totsiens.